Met die Samsung Hot Blast mikrogolfoon sit jy nooit met gebakte pere nie. Professioneel, trots aangebied deur Samsung in samenwerking met Capsicum. Van die top 10 chef-studenten wat deelgeneem het in die vorige ronde, het hier die 5 studenten dit gemaakt waarvan 3 vandaag geëlimineerd gaan worden. Nawal Samai van Athlon. Ik is hier om te wen. Ik is de enigste meisje, so woep, kalpauwe. Hendrik Jansen van Nieuwenhuizen van Moroleta Park. Ek is baie blij hier, dit is lekker om in die top 5 te wees. Luyanda Ntuli van Midrand. This is the top 5. Now the game is on. I got this. Keanu Johnston van Soutrivier. Yeah, I'm really excited to be in the top 5. And yeah, I'm ready for it. En Christian Kraus van Vredenburg. Ek is reg vir vandag se uitdaging. Ja, dit raak nou, kom nou na die einde se kant toe. Ja, so die competitie raak al hoe sterker. En hier die uitklopronde van die competitie ding die studenten mee vir die bonusprijs van amper R135.000. En word deur chef Ruben Ruffel en chef Dion Roots van Capsicum Culinary Studios beoordeel. Ek word nie makkelijk beïndruk nie. Ek is baie passievol oor kos, want ek hou van kos. En my studenten leer dit. So welkom terug by Professioneelse Kombuis, waar alles gaan oor 'n smaakvolle lewe. Julle is ons top 5, so wel gedaan. Hier is julle laaste kans om ons te beïndruk, om deur te gaan na die laaste ronde. So voor julle het julle 5 verskillende types proteïene en 5 verskillende spesiale bestanddele. Ons begin by die vis en mossels, lamsbout chops, beesfilet, volstruis en forel. En dan die spesiale bestanddele, swart knoffel, yuzu, shermoula, tamarind en saffron. Ek gaan vir julle 'n kulinaire vraag vra en die student wat eerste reg antwoord kan 'n proteïen of 'n spesiale bestanddeel kies. En onthou om julle hand op te steek. Klink maklik, né? Maar daar's 'n catch. As jy 'n proteïen kies, kies ek die spesiale bestanddeel wat daarby gaan. As jy die spesiale bestanddeel kies, kies ek die proteïen wat daarby gaan. Op algemene kennis is ek nogal goed. Ek hou baie van lees en al die goed sit vas daarin. Sodra ons klaar is hiermee, gaan ons na die buitekombuis beweeg waar jy 60 minute het om hierdie dis voor te berei. 60 minute is baie lank, so ek is baie gelukkig dat ons het 'n uur om te kook. Julle mag ook enige van die meer algemene bestanddele in die buitekombuis gebruik. En dan soek ons ook een braai element op jou gereg. So moenie noodwendig kyk na die proteïen en dit braai. Ons soek 'n bietjie meer kreatiwiteit. Ek wil net vir die manne sê hulle moet maar lig loop. Ek is 'n ou braaier. Jy word vandag beoordeel hoe goed jy die spesiale bestanddeel en die proteïen kan inkorporeer met mekaar. Ons sal die disse evalueer, waarna ons vir hulle terugvoering sal gee en ons top 2 kandidate gaan kies. Enige vraag? Nee, chef. Goed, Dion, sê reg met die eerste vraag. Ja. Wat is 'n consommé? Christian. Is 'n deurskynende sop gemaak van eider vis of 'n vleis aftreksel en gekomparineer met groente. 100%. Christian, jy het eerste keuse. Ek sal gaan vir die vis en die mossels. En met die vis en die mossels gebruik jy die saffraan vandag. Wat beteken Allah? Hendrik. Volgens die manier van. Korrek. Dankie, chef. Ek gaan nie beeshaas vat. Goed, en met dit gee ons vir jou die swart knoffel. Wonderlik, dankie. Wat word al dan ty verwys na? Noal. It means cooked, but cooked well done. Leandro, jy was tweede. Al dante is cooked, but actually not fully cooked. It actually has a bit of a crunch. Al twee van julle is half reg, maar die mees korrekte antwoord is, dit is nog steeds ferm met die byt. So Luanda, ons gee dit aan jou. Luanda, kies jou produk. The lamb chops. Yeah. Goed, met die lamb chops gee ons vir jou die shermoula.
Wat is bladjan? Keanu? It's a chutney made from either fruit or vegetables, pickled together. Wat sê Dion? Goed, dit is korrek. Is 'n saus wat gemaak word van asyn, vrugte en rissies onder andere. Keanu, kies jou bestanddeel asseblief. Ek wil die volstruis. Goed, die volstruis. En met dit gee ons vir die tamarind. Goed, nou also, jy is alleen wat oor is. En ons het nog die forel oor. So dis joune en dit gaan met die yuzu. Goed, is hulle almal reg? Ja, chef. Kom ons stap deur na die buitekombuis. Dankie, chef. Professioneel, trots aangebied deur Samsung in samenwerking met Capsicum. Die Samsung AdWash wasmasjien vir skitterende resultate. Die nuwe Samsung DeX en Galaxy S8, smaakvol en handig. Professioneel, trots aangebied deur Samsung in samenwerking met Capsicum. Goed, is julle reg om te begin? Ja, yes, chef. Julle tyd begin nou. Everyone at here is very good, but I'm not really phased with it. I'll just do my thing and ace it, yeah. Van die 5 studente sal 3 vandag geëlimineer word. Die top 2 sal dit volgende week uitspook vir hierdie bonusprys ter waarde van amper R135,000. 'n Samsung S8 Edge Black slimfoon, 'n Tab S2, 'n Gear S3 Frontier, 'n FlexZone French Door yskas, 'n AdWash wasmasjien en 'n DeX dock. 1 miljoen se slim koperpunte, 'n volledige keramiek eetstel vir 4, 'n 5 stuk Kia Chef's messtel, 2 bokse wyn, 8 Riedel vonkelwyn glase, 1 kaasbord en 'n snybord. Goed julle, 20 minute is al reeds verstreke, 40 minute nog om te gaan. My special ingredient was a shawarma, which I've never cooked it before. It was my first time, so I'll just try and do something great with it. For today, I'm gonna make fried lamb strips with a shawarma and a bit of garlic, and then for garnish, I'm gonna char the carrot with some sugar on top, and also the tomatoes and the beans. I'm just gonna blanch them and then just put them on the plate. My special ingredient was tamarind, and I never really worked with it before, but yeah, after tasting it, I got quite a few ideas on what I can do with it. I'm planning on making a turmeric infused mealie meal, a nice fried piece of ostrich steak, and yeah, with the tamarind, I just made a nice curry sauce. Ek die beer sauce en die black garlic gekry. Ek is nog 'n mal al twee van hulle. Is nie die maklikste stuk vleis op gaar te maak nie, maar ja, ek dink ek kan dit justice doen. Ek gaan vandag 'n seer beer sauce doen, saam met 'n lekker slaai. So dit sal regtig 'n warm slaai wees met couscous, groentes en 'n gastriek met kumquat. Goed, chefs, jy het nog 20 minute oor om te kook. My spesiale bestanddeel was saffraan gewees en ek het al voorheen met dit gewerk, so ek weet presies wat om dit te maak. Vandag gaan ek die mossels gebruik wat ek saam met my vis gekry het en ek gaan 'n mango kreool van dit met dit maak. Ek gaan mango fyn sny en rooi eie. Dan wil ek 'n bietjie vars groene rissies inmeng saam met my mango kreool wat ek maak. Ek het besluit om die visie te braai oor lae hitte sodat die rook die geur of lekker geur aan die vis kan gee. Is die eerste keer wat ek met hierdie vis werk. Die vis het 'n bietjie van 'n snaar of 'n ander se tekstuur. Ja, maar ek hoop die chefs sal dit geniet. My special ingredients were salmon and yuzu juice. What I'm going to make is a quinoa egg fried rice. A salsa dressing with the yuzu juice. I'll put the salmon on the fire and then cook that until it's done. And yeah, I'll put it all together and see what magic happens. So hopefully it'll turn out great and it will taste nice. Goed chefs, jullie nog 5 minuten om te gaan.
denk het is tijd om te beginnen opdienen. Tien, negen, acht, zeven, zes, vijf, vier, drie, twee, één, nul. Hou op, kook! Geluk, jullie. So, Keanu, vertel ons een beetje hoe het is. I just made a turmeric-infused mealie-meal. Then fried ostrich steak, and over the top is just a nice tamarind curry sauce that I made, and right on top is just a tomato and onion salad. It's like quite interesting. What did you use the tamarind to make? The tamarind is in the curry sauce. Okay, Keanu, we're going to try then. Praat ons later met jou. Dank je. Thank you, chefs. I'm very happy with the outcome of my dish. I enjoyed cooking it, and I'm sure that the judges will enjoy eating it as well. It's a snack, it's a smaak dan. Misschien werkt het samen met die tamarind. Die aanbieding is redelijk soort van eenvoudig, maar bars. Je hebt alle elementen daarop. Ik moet zeggen, ik hou van die salsa salad, slaikie, zoals zij dat noemt. En ik hou van die zoetsier van die tamarind samen met die volstruis. Ik denk het werk en hij dat eindelijk goed gaar gemaakt. Ja, nee, vlees is baie. Ja. Dit is my baie condensed. Dit is nie, praat nie, dit skree nie. So Hendrik, vertel vir ons 'n bietjie van jou dis. Ek het 'n seared beef fillet doen en dan is dit 'n warm slaai met die couscous, paar groentes en ek het 'n kumquat gastriek gemaak. En vir die dressing en dan een bietjie van een flatbread om saam dit te gaan wat die pureed black garlic op het. Klink baie interessant. Kom ons kyk wat gebeur. Baie dankie. Geniet dit. My dis is goed genoeg, dink ek. Ek sien uit om te hoor wat die judges sê, maar ek glo hulle gaan dit geniet. Ek moet sê uit al die bestanddele voel ek hy het seker die maklikste bestanddeel gekies om mee te kook. Maar hy het goeie kreatiwiteit aan die orde vandag. Ja. Miskien van hierdie, soos hy groente is, baie lekker. Ek dink as dit gaar is, sal dit nog lekker is, soos die beet is rou, die oukies bietjie rou. Maar dit is lekker. Ek hou van die smaak is lekker vars, soos jy sê. Christian, so wat het jy vir ons opgedis vandag? Chef, ek het red jacks kry en mossel saam met dit. Ek het die visie gebraai oor stadige kole en dan het ek gegaan met die mossels en ek het 'n kreoolsaus gemaak daarvan. En sê gif by jou spesiale produk wat jy ingewerk het? Die spesiale produk wat ek gehad het was saffraan geweest en ek het die saffraan saam met die mango en die melk mengsel het ek gemaak. In die kreool mengsel. In die kreool mengsel. Goed, Christian, baie dankie. Ons praat later met jou. Is reg, dankie. Ek is 'n bietjie senuweeagtig hoor wat die boerelaas gaan sê vir my dis. Maar ek in my hart voel ek het goed gedoen, so ek hoop hulle is tevrede met dit en laat hulle dit sal geniet. Die vleis is redelik sag, maar ek dink ek kan nog 'n bietjie meer gekook het. Die sousie is eintlik baie lekker. Ek hou van die byt wat hy gegee het in die sous. Die saffraan, jy weet as jy dit, ek het gesien wat hy gedoen het in die pan. Hy het dit redelik hard gebraai in die pan. En as jy saffraan daarbij gaan gooi, voor jy enige vloeistof het, dan gaan die geure nie lekker ontwikkel nie. So Noel, wat het jy vir ons gemaak vandag? Today I presented a grilled trout with roasted benumbi and with a balsamic reduction and a vinaigrette. Goed, en wat het jy gedoen met jou quinoa? I made egg-vry quinoa. En die yuzu, waar het jy dit in gebruik? Put it in my vinaigrette. Okay. Goed, ons gaan nou proe, dan praat ons later met jou. Dankie. Thank you, chef. I am happy with my dish. I think I could have added a bit more color to it, but it turned out great. Ek hou van die saus, die vinaigrette. Die vis is te sleg gaar gemaak, nie? Het sou altyd moeilik wees om dit op die braai gaar te maak. Ja. En die velletjie het lekker bros geraak, maar ek dink sy het dit toe afgehaal. Dis aan jou. Ja.
Ja, ze moesten het echt los het, want het is eigenlijk beter geweest. Wat denk je van die quinoa? Ik hou nogal daarvan. Waar lekker. Goeie geur in hem. Ja, ik hou van die smaak. De smaak kom lekker deur daar, die ouzo kom ook lekker deur daar. Ja, een basisse ding voor mij wat mij nogal een beetje erg is, dat zij groente zo gedoen het. Ik bedoel, dit is... Ja, ze kon eigenlijk een beetje beter gedoen geweest het, om beter presentation te geven. Ja, dit het net opgekook in die water heel tijd. Hierdie ook, en toen sy dit gebraai. Dis hy, ja. Ja, so, in elk geval. Nee, goed. Luyanda. Yes, chef. Tell us about your dish, please. Okay, chef. I've actually made lamb chops with shabula. Then I've actually charred carrots with some sugar. Then the tomatoes have been also like pan fried, and then the peas have been just blanched. What is hierdie garnering wat jy daar gesit het? What's that? I have placed mayonnaise on the dish. Why? Because the taste of the lamb is a bit intense. Goed, Luyanda. Ons gaan nou proos, dan praat ons later met jou. Baie dankie. Dankie. I'm very happy with my dish, but I feel like the dish will be a bit powerful, but I just hope the judges will like it. Bietjie bitter smaak. Maar is actually nie slag. Nie so slag, die hitte is eindelijk redelijk het werk. Het is nie... It's not overpowering. Dis te overpowering, ja. Ek het nou gedink het sal wees en dit is actually baie lekker. Die mango sal briljant gewees, is bietjie sagter gemaakt gewees het. Die groente is baie lekker, die rest van die groente, denk ek. En eindelijk werk jy my nice met dat bietjie chili-rige geur wat op. Maar dit is lekker smaak, dit is glad nie... Ek meen, dit lyk vir my soos wit brood. Professioneel, trots aangebied deur Samsung in samenwerking met Capsicum. Die Samsung Free Zone French Door yskas vir varsheid uit die boonste rakke. Met die Samsung Hot Blast mikrogolfoond sit jy nooit met gebakte pere nie. Professioneel, trots aangebied deur Samsung in samenwerking met Capsicum. Nou, dit was nou nie een van die makkelijkste uitdagings nie. Maar ek moet sê, ek was baie beïndruk. Ek het baie potentiaal gesien in wat hulle gedoen het vandag. Dankie, is hulle gereed om terugvoering te kry van ons? Ja, definitief. Dion? Okay, Christian, vis was so bietjie nie gaar nie, maar die smaak was baie goed gewees. Die geur het lekker deurgekom in wat jy vir ons voorberei het. En miskien kyk na die portie grootte van die vis. Maar anders is dit, die smaak was baie lekker gewees. As ek het nie maak nie, ek stap hier uit baie ryker as wat ek hier ingestap het. Ek het ongelooflike goeie mense ontmoet en, ja, lekker tye. Luyanda, ek was 'n bietjie skepties oor jou dis. Ek kon sien al die shermoula baie rissie in die saus in jou dis gebruik. Snaaks genoeg, jou vleis was eintlik heerlik. Glad nie oordonderende rissie geur gewees nie. Jou vleis het 'n bietjie van 'n bitterige smaak aangehad en ek het baie gehou van hoe jou bord voorgesit het. If I make the top two, I'll be so happy because this was a very tough round. Hendrik, ja, goeie smaakkombinasie, portie groot en miskien dalk bietjie groot, maar anders is dit wat jy ingekorporeer het was baie goed gewees. Die broodjie veral wat jy bygesit het, ek bietjie my bedenkinge daaroor gehad, maar dit was baie baie lekker gewees en baie smaaklik en die swart knoffel het baie deurgeskemer daarin. Dankie, chef. Om dit te gaan na die top 2 toe is nogal belangrik vir my. Ek wil al die pad gaan en ek wil wen. Ek gaan wen. Keanu, ek kon sien jy het 'n bietjie gesukkel met die mieliepap. Jy het baie lank aan hom geroer. Daar was 'n snaakse geur daarin vir my. Alhoewel die tekstuur was reg. Jou volstruis
was baie, baie goed gaar gemaakt en het die tamarind baie goed aangewend. En jou bietjie slaai wat hy boop gesit het en die hele kombinatie het goed gewerk. Ons het wel gedink hy kon 'n bietjie meer gedoen het met die aanbieding. If I go through today, it would be overwhelming. But just an excellent opportunity to cook again and to just show my passion for what I'm doing. Noel, nou, dit was ook vir ons 'n interessante dis geweest. Die madumbi was 'n bietjie onderkook, miskien dalk werk aan dit. Die groente ook, groente was weer oorgekook geweest. Die kleur daarvan het heeltemal vol geraak. Die smaak van die dis was baie goed, baie lekker geweest. En miskien ook 'n bietjie meer sout en peper vir die vis, maar anders is dit die smaak was baie lekker geweest met die kombinasie wat jy saamgebring het. If I don't go through, it will suck. It'll be sad, but it'll be a learning curve for me. Natuurlik, as jy deelneem aan so 'n tipe kompetisie, die ervaring en wat jy leer daaruit is baie belangrik. En ek dink in julle geval is ek seker julle het baie geleer uit hierdie kompetisie uit. So vir die wat nie vandag aan deurkom nie, onthou, julle is al reeds op die regte pad. Daar is nog baie tyd om te leer. Hierdie industrie het soveel om te gee, maar daar is nog soveel meer om te leer. So bly op daai pad en hou aan leer. Goed, so ons top 2 studente wat deurgaan na die finale volgende week is. Inskrywings vir ons kompetisie is reeds gesluit. Die laaste wenner van die Samsung Galaxy S8 slimfoon sal môre op ons webtuiste bekend gemaak word. Dan sal ons volgende week die wenner van hierdie addisionele pryse ter waarde van byna R150 000 bekend maak. 'n Samsung S8 Edge Black slimfoon. 'n Studiebeurs in voedselvoorbereiding en kookkuns. 'n Volledige keramiek eetstel vir 4. 12 bokse wyn. 'n 5-stuk Kia Chef's messtel, 'n Riedel Cornetto wynkraffie, 1 kaasbord en 'n snybord. Besoek ons webtuiste vir meer inligting en kyk of jy dalk die laaste week se wenner was. Goed, so ons top 2 studente wat deurgaan na die finaal volgende week is. Dion. Reg. Hendrik. Luyanda. It's been a great learning experience, and I had lots of fun. So yeah, I'm gonna continue doing what I love and enjoy. It's sad that I didn't go through, but it's a great opportunity and I've learned a lot, so it's okay. There's more competitions next time. Jy moet net nooit gaan lê nie. Kyk vorentoe. Bou op die dinge wat verkeerd gewees het en werk hard. I'm glad I really made it to the top 2. Want to thank the other contestants who didn't win. They've all done well and now I am ready for the final. Ek is hier om te wen. Dit was 'n toffe kompetisie vandag, maar ek is ongelukkig bly ek is deur. En volgende week, ek sien uit na hom. Ek wil kook, ek gaan wen. Die Samsung AdWash wasmasjien vir skitterende resultate.